Goeiedag, dis vandag die 10de Junie en ek moet net so kort klip maak oor 'n paar vrae wat ek kry. Spesifiek mense wat beweringe maak of vra oor beweringe wat gemaak word. En hierdie beweringe kom af van die anti-American kommentators af. En jy kan ook sien civilians definitief nie regtig kennis het van militêre strategie of enige wapens of militêre tegnologie nie. Hierdie oorlog van Iran is nou in 28 Februarie begin, so is net so oor die 3 maande en 'n week of 2. En combat operasies, volskaalse combat operasies was maar net die eerste 6 weke en vandag is dit maar die peace die ceasefire met peace talks en al, en so nou en dan 'n paar skote wat geskiet word. Maar onthou julle daai eerste week kom hierdie selfe anti-American siviele kommentators uit. Amerika se ammo gaan binne die eerste 4 dae tot 'n week klaar wees. Gaan hulle uit ammo uithardloop. Nou daai het 'n bietjie gebackfire op hulle. Baie duidelik nie uit ammo uitgehardloop nie en daar's nog oor genoeg. Nog 'n ding wat hulle in die eerste week al gesê, daar gaan honderde vliegtye, Iran gaan honderde vliegtye van Amerika afskiet. Honderde het hulle sommer gesê. En Amerika en Iran, waar kom ons by die uitkom? Iran hou hulle beste ammunisie vir later. Jy weet, hulle gebruik net hulle ou goeters nou en hulle ou goeters, hulle skiet maar ou rockets en so aan en hulle defend hulle met ou goeters. Hulle hou hulle beste vir later vir 'n final blow. Nou, dit is baie duidelik dat hierdie siviele anti-American kommentators absoluut geen klou het van war strategy nie. Hoekom sal jy toelaat dat jou vyand vir die eerste 6 weke jou hele weermag sink, uitmekaar uithaal, maar jy spaar daai beste ammo van jou vir later, jy sal dit later gebruik. Geen ou in die geskiedenis van oorlog het dit ooit gedoen nie. As dit is wel wat dit is, dit 'n feit wel is, dan staai mullahs meer deur die kaks wat ek gedink het hulle is. Maar kyk, ons trek nou al by so ver en hulle het nog nie daai spesiale ammo van hulle uitgehaal nie, nog steeds nie. Hulle weermag gestikkend, jy weet, hulle het nie meer lugmag nie, hulle konvensionele vloots gesink, alles, konvensionele weermag is vernietig, hulle het net, al wat hulle oor het is hulle paar nog missiele en drones wat hulle oor het, is al wat hulle mee kan doen, kan nie 'n konvensionele oorlog fight mee nie, maar nou ja, hulle het hulle wapens gehou vir later, weet nie wanneer hulle gaan gebruik nie. Maar nou kom ons terug by die vliegtye, honderde vliegtye sal afgeskiet word, en wat trek ons vandag? 3 in combat afgeskiet, 3 Amerikaanse vliegtye. Na baie duisende sorties in combat sorties binne Iran se grondgebied, bo Iran se grondgebied, 3 afgeskiet. Ek praat nie van die Reaper drones nie. Ek praat van combat vliegtye met pilots in, 3. F-15, A-10 wat raak geskiet is, hy het afgeskiet uit in die see geval, ons is gerescue, maar het uit die gewe gekom, en eergister se Apache, wat eintlik nie afgeskiet was, hy was mid-air collision. Maar nou ja, 3. Amerika se vloot in die omgewing gaan ernstige skade ly en gesink word en hulle gaan weggedryf word. En Amerika se vloot is nou na 3 maande, meer as 3 maande nog steeds op dieselfde plek, eintlik moet vermeerder. Nog nie een Amerikaanse vlootskip is getref deur 'n Iranese missiel of drone nie. Nog nie een is weg uit die omgewing gevlug, soos hulle sê. Hulle is nog almal presies waar hulle is, en hou die blokkade in plek. Amerika gaan duisende soldate verloor. Ja, dis nou tipies die anti-American kommentators, civies. Ja, ons het soldate verloor, ongelukkig. 13 van ons makkers het gesneuwel in hierdie oorlog sover. Nou ek weet daar's klomp claims van, nee, is nou meer as 500, maar het is nog definitief nie by 1000 nie, en die 500 wat gesneuwel is nie regtig, is in combat, maar hulle is gecover, hulle mag nie dit sien, hulle moet sê is in karrongelukke dood. Nou weet jy waar kom hulle aan daai getal nie. Want Kammersdag teken ons mos nou 'n non-disclosure papier, ons soldate in die US military, dat hulle vir ons maak en sê, ons was in 'n karongeluk dood in plaas van combat. Pathetic. Anyway, maar dit is die kommentaar wat uitkom van die anti-American civies kommentators. Hulle moet seker baie stupid voel by hierdie tyd, soos ek sê. Dat al die claims van hulle
nou uitkom is tipies claims. Soos die IRGC claims maak, hoe hulle ons vernietig. Hoe in Amerika die oorlog verloor, die laaste ene. Mooi. As jy wil meer feite hê oor die oorlog, vra my enige tyd. Ek sê ja met feite. My goed is nie propaganda gedryf nie. Dit is net gebaseer op feite. That's it. En dit is beskikbaar vir baie mense. Geniet die dag verder.